Oh, jullie is Rihanna wat veel nie spring hier al die pad van PAS af vir review. Ek is hier by PAS waar hulle besig is om reg te maak vir vanavond. En die plek is in rep en roer om reg te maak en seker te maak dat die matriek afskeid vir 2019 een groot sukses is. Soos jullie kan sien is die thema vir die aand Japan. En ons kan nie wag om vanavond te sien wat gaan gebeur nie. Mense kom vanavond, kom kuier bietjie, daar is nog kaartjies beskikbaar, die R20 kaartjies is nog steeds beskikbaar. So jylle kan nog kaartjies koop om te kom kyk vanavond.